Goeiedag Duet gemeente. My naam is Elmar Koekemoer en ek is die leier hier van die tienerbediening by Duet, ook bekend as Teens at Duet of TAD. Nou ons droom van tieners wat tot volwasse geloof groei en vurig die wêreld impakteer. En hoe ons hierdie doen is ons bediening bestaan uit twee dele. Ons eerste been is die TAD Hub dienste wat ons op Sondag het. By hierdie begin ons met 'n geleentheid van social waar tieners kan kuier en boardgames speel en lekker koffie hê. Dan beweeg ons in 'n tyd van aanbidding in. En wat hierdie aanbidding so besonder maak, is dit word gelei deur 'n volle tienerband. Elke tiener wat inkoop en sê ek sal my stem verhoog en my stem verhewe vir die koning van konings. Nou dan daarna beweeg ons in 'n tyd in van woord. En wat besonder is van ons tienerbediening hier by Duet is ons het leiers wat studente is wat ten volle ingekoop is om jou tiener te help groei en te help lei deur hierdie fase van hulle lewe. Ons is werklik geseën met hulle wat 'n impak maak oral waar hulle gaan. Nou saam met dit eindig ons af in hierdie tyd waar ons lekker in refleksie kan kuier rondom God se woord, kan saam groei en dis die belangrikste, dat ons gemeenskap hier kan vorm by Teens at Duet. Ons tweede been hier by TAD is die huisgroepe, ook bekend as Teens at Home. Nou hierdie groepe bestaan uit huisouerpare wat spesifiek gekies is deur ons leiers om jou tiener 'n veilige tuiste te bied. Wat so lekker is van hierdie bediening is dat tieners keer op keer terugkom en sê ek voel tuis, ek voel veilig. Binne die huis van hierdie huisouers kan ek regtig wees wie ek wil wees en groei soos wat ek dit nodig het. Nou ons werk deur 'n syllabus saam en hierdie syllabus is spesifiek uitgewerk wanneer jou tiener graad 8 instap dat hulle as 'n volwasse gelowige in graad 12 kan uitstap. En verder as dit het ons hier by Teens at Duet ook twee geleenthede wat vir ons baie belangrik is. Die eerste een is ons TAD kamp wat in die middel van die jaar gewoonlik plaasvind en ons tweede geleentheid is ons TAD uitreik wat in Junie plaasvind waar ons na Mosambiek toe gaan. Die tieners is verskriklik opgewonde om deel te wees van hierdie en hierdie is 'n geleentheid vir jou tiener om werklik te groei. So volg ons hier by Teens at Duet se Instagram page of skryf in as jy nog nie het. Ons sien jou by Teens.